nieuwe lied dat ons geskryf het. Van die blydskap van die Here is hy in skulde
en die dierbare bloed van die lam, dan glo ons vanmore dat koning kan ook die werk doen vir ons in die hand van hulle. Wil jy ook vry wees van sonde gevaar, alles kan en die bloed, ook kan en die bloed. Wil jy jou sien van die kose bewaar, alles wonderbaar kan en die bloed, ook alles kan en wonderbaar en kan, en die dierbare bloed al die jaar. Yeah.
Weet is dat een ding is wat ek goed heb vermoor, is dat Jezus weer terug gaan kom. Ek geloof dat hy dit vir jou plekje gaan voorberei daarboe. My huis is daarboe, geen skeiding is meer daar. Allemaal verheerlik, ons gaan lekker Jezus prijs daarboe in die koning. Koninkryk prijs daar. O, want my huis is daarboe, geen skeiding is meer daar. Oh,
nou een lied wat gesing. Die woorde gaan so, as jy daar kom, voor ek daar is, kyk uit vir my, ek kom ook al. Maar die weet as ek daar is, voor ek hier al. En jy wil my soek. Bij die voeten van Jezus. Dat is waar ik wil wees. Ja, prijs die. Ja. Maar die meisje gaat zoeken bij die mensen op mijn plekje wat hij mij voorbereidt. Op een zoek bij Jezus. Thank you, God, for singing Jesus. Halleluja, halleluja. Thank you, Jesus, that you came. Dankie dat U my by die hand neem vanmôre.
En is bereid om alles wat achter is te vergeet. Maar ik zie je altijd voor en zie tijd niet bij de hand. Kom ons stap die pad voor en samen met Christus. Wanneer die besluit kom om mij te komen halen, dat ons hier dan samen. Samen dat we kan vergaan. Ja. En ek so kan kijken om mij en die kan kijken om mij. Die kan zien met haar kom bang. Daar kom mij. Daar kom mijn ouders, daar kom mijn schoonouders, daar kom mijn net, daar kom mijn kinders. Daar kom Jaak, daar kom Corneille. Het is net sy genade, maar hy vraag steek uit jou hand, hy gee sy hand vir my. Kom ons vat het en sê dankie Here, dankie vir die kracht en die genade. Prys en nou thank you God for saving Jesus. Thank you Jesus dat jy kan, jy kan nie sy plek in die. And I say thank you God for sending Jesus. Thank you Jesus that you came. Gedeelte wat daar voorgeskrywe staan, 1 Samuel 18 vanaf vers 17.
iemand weet om vir my te wys hoe hierdie Apple rekenaar sy autocorrect spelling afhaal, wys my as really I mean attitude son, but I know you think but okay, then run over the wires please. But thanks for winning, Walter. En vir my mikrofoon so 'n bietjie sagter weer, monitor sit asseblief fout, baie dankie. Amen. Kom ons lees saam in die woord van die Here. 'N enkele paar teksgedeeltes soos wat die Heilige Gees op my hart gelê het gisteraand in die nag terwyl ek slaap. Nou kry ek hierdie boodskap. Jy moet tog nooit lag as iemand vir jou sê die Here gee dit aan sy bemindes in hulle slaap nie, want dit is werklik waar. Buiten die feit dat Welma my met die koekeroller weerkom in my slaap, gee die Here ook daarom vir my so nou en dan 'n boodskap vir u. Maar nou weet ek nie vanmôre as jy nou die boodskap klaar gehoor het vir wie dit was nie, maar iemand in hierdie gehoor vanmôre en miskien ons almal het dit wel nodig. Dit wat God saamgevoeg het met 'n vraagteken. 1 Samuel 18 vanaf vers 17. Verder het Saul vir Dawid gesê, hier is my oudste dogter Merab, maar haar sal ek aan jou as vrou gee. Wees net vir my 'n dapper man en voer die oorlog van die Here, want Saul het by homself gedink, laat my hand nie teen hom wees nie, maar laat die hand van die Filistyne teen hom wees. Maar teen die tyd vers 19 dat Merab die dogter van Saul aan Dawid gegee moes word, is sy aan Adriel die Meholait as vrou gegee. Maar Michal, die dogter van Saul, het Dawid lief gekry, dis die jonger dogter van Saul, en toe hulle dit aan Saul meedeel, was die saak in sy oë reg gewees. Vers 22, en Saul het sy dienaars bevel gegee, spreek met Dawid in die geheim en sê, kyk, die koning hou van jou, en al sy dienaars het jou ook lief. Word nou maar die koning se skoon seun. Die dienaars van Saul het toe hierdie woorde voor die ore van Dawid gespreek, maar Dawid het gevra, is dit 'n kleinigheid in julle oë om die skoon seun van die koning te word, terwyl ek 'n arm en 'n geringe man is? Sien jy Dawid se nederigheid hier? Sien jy die koning van Israel, die toekomende koning van Israel se nederigheid? Hoor jy wat sê hy? Terwyl ek 'n arm en 'n geringe man is. Dawid was nie 'n man wat homself hoog geag het nie. Ek gaan net eers tot sover lees, want ek brand om hierdie verhaal te vertel. Op 'n dag, toe kom Dawid af, en hy hoor die baasvegter Goliat is besig om die manskappe te loon en hulle te skel. En Goliat het so rympie gehad. Ek het 'n paar manne in my lewe geken, daar die werkswinkel waar ek gewerk het in Pietersburg by Isuzu, was daar 'n paar ouens wat sulke rympies kon vloek. Ek weet nie of jy ook sulke mense ken nie. Hulle gooi hom sulke rympies. Maar hier in Australië vat hulle dit een lengte verder. Hulle gooi die Here ook sommer so wat volgens hulle nie bestaan nie, ook so in die rympie. Maar hierdie baasvegter Goliat het ook so rympie gehad. En as hy gaan om Israel uit te daag, dan vervloek hy hulle by sy gode, by Dagon. En hy vloek God. Soveel so dat Dawid, wat op daardie stadium 'n jong seun was, terwyl hy broodjies en kaas en kos vir sy drie broers gebring het wat opgeroep was oorlog toe teen die Filistyne, toe hy daar aankom om vir hulle die kos te bring, toe word Dawid se gees so opstandig in hom, omdat hy hoor hoe hierdie man sy God vloek. En hy's af na die spruit toe en sy hande het 5 klippe gevat. En so is hy na die koning van Israel toe,
En hy het gesê, laat my toch toe. Hy moes smeek dat hulle hom sou toelaat om as 'n jong seun teen hierdie baasvegter te veg. Dit sou moord gewees het om 'n jong seun uit te stuur na Goliat. Maar Dawid het iets by hom gehad. Hy het die opstandigheid van die Gees van God by hom gehad. Hy het besef, ek het nou wind in my seile, want hierdie man het die slagorde van die lewende God uitgedaag. En die Gees van die Here was lankal nie meer in die hemel nie, maar hy het afgedaal en hy het in Dawid se liggaam ingegaan. En hulle probeer vir Dawid, Saul, die koning se wapen uitrusting aantrek. Hulle gee vir hom sy helm en sy swaard, maar dit is so swaar. So jong was Dawid, dat hy dit nie kon dra nie. David was that young when he defeated Goliath that a normal man's armor could not fit him. He was a boy, very young. Maar hy het daai slingervel gevat en hy het net een klip nodig gehad. En toe hy hom begin swing, toe swing hy hom met alle mag en met alle gees wat in sy binneste is. En toe hy daai klip los, toe tref hy vir Goliath hier tussen sy oë en hy het ingesink, sê die woord van die Here, en hy het geval en Dawid het gegaan en met die briete krag wat in die Gees van God in hom was, toe tel hy Goliath se swaard op en hy maak hom van kant met sy eie swaard. Dit kan die Gees van God doen. En die koning van Israel, voor Dawid aangekom het, het elke dag vir die manne gesê, onthou net, die ou wat vir Goliath verslaan, die ou wat die moed het om vir Goliath aan te durf, aan hom sal ek my dogter as vrou gee. Hy het ook gesê, daai man wat vir Goliath teen hom sal veg en verslaan, sy familie sal hulle hele lewe lang geen belasting betaal in Israel. Met ander woorde, hy het 'n prys gestel. Hy het tot sy eie dogter gevat en haar as troefkaart gebruik. Dis ook maar 'n vreeslike pa, né? Ek meen, veronderstel nou, daar kom 'n ou met 'n hak neus en 'n klomp moesies hier op sy neus. En hy sien weelik soos die nag, en hy kan hom eintlik vir 'n voorverskrikker gebruik. En hy kom daar om die draai, en hy verslaan vir Goliath, en nou moet Saul se beeldskone dogter aan hierdie wilde pirate gegee word. Mense, dis ook daarom nie regverdig. Kan ek 'n amen kry van al die vrouens as amen? Baie, baie dankie. 'n Mens moet ook daarom kies met wie jy in die oggende wil wakker word. Ons almal is nou nie meer so mooi en jonk soos wat ons lankal was nie. Ons raak nou ouer en wie van ons wat nog onder 50 is? Onder 50 is, maar nee, want ons word net mooier soos wat ons ouer word. Ek weet, ek graag sommer net met hier. Hier is almal pragtige kinders van die Here. Broer en suster, sy is die oudste dogter van Mera, van Saul, is as 'n prys aangebied, saam met 'n belasting vrystelling as jy Goliath verslaan, wat Dawid toe in elk geval nooit gekry het. So, Saul was onregverdig, want Dawid het die reus verslaan. Maar miskien was Merab nie vir Dawid bedoel nie. Miskien het God beter geweet, miskien was hy 'n beter matchmaker. Now the young ones, can I have your attention please? This pastor will overstep the line this morning, but I am committed to finding you all good partners for life. All right? I pray for each and every one of you, because that's the biggest choice you will make in your life. Not even your employment or what you're going to become, your job, is such a big decision. You need to really know that the wife for the boys and the husband for the girls that God will give you is the right one. Because if you choose wrong, you will see what happens in such a case today. Een van die belangrikste besluite
wat jy in jou lewe kan neem, geneem het. Ag, ek moet nie nou vir my sê, as jy spyt is nie, ons kan later oor die diens daar gesels. Dawid het nie vir Merab gekry as vrou nie. En Dawid het groter geword en hierdie man was 'n formidabele krygsman. Weet jy, Dawid het dit geniet om die oorlog van die Here te voer. Hy het begin met 'n slingerveld. Maar later was Dawid so dat Dawid is aangestel en hy het uitgegaan in die oorlog van Israel gevoer. Hy het iets wilds by hom gehad. En dit was die Gees van God. Die Gees van die Here het baie oor Dawid vaardig geword. Dit is hoekom hy die psalms kon skrywe. Dit is hoekom hy die goddelike toren van die Here. Het jy geweet daar so iets? Baie praat af. Jy kan toornig word, maar jy kan ook die goddelike toren van die Here oor jou ervaar. Toe Jesus die sweep gevat het en die mense uit die tempel uitgejaag het, omdat hulle die huis van sy Vader, wat 'n gebedsplek moet wees in 'n handelshuis omskep het, het hy goddelike toren op hom gehad. Dawid het die goddelike toren van die Here op sy lewe gehad toe hy vir Goliat verslaan het. Samson het die gees van die Here in sy liggaam gehad. Sy hare is nooit geskeer nie, daai lang lokke. Die sewe geeste van God het oor hom vaardig geword. When he got angry, he caught 300 jackals, foxes. Show me if you can catch one. Right? Catch one by hand and by foot. Hy het geweet toe. En hy het hulle sterkte aan mekaar vasgebind. Hy het hier met touw heen. En hy het aan mekaar in die brand gesteek. En toe jaag hy daai klomp jakkels wat die Filistynes in lande. Toe hulle vir Samson kwaad gemaakt het, toe stap hy na die stad toe van die Filistyne en hy ruk die poorte uit en hy sit dit op sy skouers. Hier is 'n paar sterk mans hier vanmôre. Kyk daar agter na Jaak. Kan jy dink hoe Samson moet hy gelyk en wat kon hy doen met sy hande? Toe hy om die hoek kom en 'n leeu storm, toe gryp hy daai leeu met sy kaal hande. Hy kon het doen. Die gees van die Here, die toren van God. So Dawid was 'n geseënde man. Hy sou in elk geval die koning van Israel word. Jy is geseënd vandag. Die Here het vir jou 'n roeping en daarom het hy jou lewensmaat langs jou geplaas. En Satan het dit geweet. Nou kom hy weer soos 'n listige slang hier na Saul toe en hy gee vir hom hierdie gedagte. Sê vir die manskappe. Die dienaars van Saul het hierdie woorde voor die oore van Dawid gespreek. Die koning hou van jou. Ons almal hou van jou. Hulle jok, hulle wou hom doodmaak. Word nou maar die skoonseun van die koning. Soos Delilah die krag van Samson gesteel het, so het Saul probeer en Satan probeer. Want onthou op hierdie stadium het die gees van die Here klaar van Saul gewyk. En 'n bose gees van God gestuur het oor Saul vaardig geword. Dit het hom mal gemaak, dit het hom rasend gemaak. As hy op sy troon sit en hierdie gees maak hom mal, dan moet hulle vir Dawid roep om op die harp te speel. Want die gees wat in Dawid was, is sterker as die gees wat in Saul was, dan kalmeer het. Maar partymal, nog voor Dawid kan speel, dan gooi hy hom met 'n spies. So die invluistering wat in Saul se hart was, was die van Satan gewees. En dan sê, trek vir Dawid bietjie nader, ooreet hom, jok vir hom, sê vir hom, julle gee om vir hom. How many of you have got friends that tell you, we like you,
come into our circle. Yes? Don't worry about it. Mom and Dad won't find out you played Fortnite. Mom and Dad won't find out you played games you're not supposed to. Have you got friends like that? You know what you need to do with them? If you got friends like that, instead of punching them under the why don't you just post them? Use the post box. Gather friends around you that want to serve God with you. Try for a while to convert them. Always. Because maybe God put you in that person's life to bring them to Christ. But if they don't want to serve God, look out. They might be placed there by Satan to derail you. Be very careful. En so is die jongste dogter van Saul. Die Bybel sê dat Michal het die dogter van Saul, die jongste, en het vir David lief gehad. There was no question about her love. Hierdie girl het vir David lief gehad. Daar was nie twyfel aan haar liefde. Maar David het haar nie lief gehad. Maar hulle vang vir David met 'n slap riem. En Saul rig vir David 'n uitdaging. Hy sê vir hom, as jy 100 Filistyne doodslaan, dit was nog erger geweest. Hy moes hulle voorryde by mekaar maak, grillerige besigheid. As jy 100 Filistyne doodslaan, dan kan jy my dogter kry. En hierdie man gaan en hy slaan sommer 200 dood. En hulle bring dit voor die koning, maar hy was nie alleen nie, hy en sy manskap. David het baie sterk leeroversters en ouens by hom gehad. Elkeen wat iemand iets geskuld het, elkeen wat fout in sy lewe gehad het, elkeen wat verbitterd was, het by David aangesluit. En David was vir hulle veilige hawe. Want weet jy hoekom? Hy het regheid vir hulle gesê, man, weet jy, ek is 'n nederige man. Ek dink nie vir myself ek is hoër as ander nie. Ek het ook foute net soos jy. They could relate to David. Ek het baie foute. Meer as julle almal saam. Wat dit beteken nie, ek het nie die Here lief nie. Jou broer en suster om jou het baie foute. You don't have to look hard to see them. But that's not what God put you here for. He put you here for to love them despite their faults and failures. Because that's what Christ do. He loves you even though you got so many complications. Soos konnetjies op 'n tarantaal het ons almal. Maar die Here het ons lief ten spyte daarvan. En David trou toe nou maar met hierdie Michal, hierdie dogter. Ek lees vir die vers 11. Hulle was nie lank getroud nie toe gebeur hierdie. Maar Saul het boodskappers na David se huis gestuur om hom dood te maak, na sy eie dogter se huis toe. Daar David en Michal toe gebly het, toe stuur koning Saul se boodskappers. Hy het boodskappers na David se huis gestuur om hom die môre vroeg dood te maak. Maar sy vrou Michal het dit aan David meegedeel en gesê, as jy nie vannag jou lewe red nie, word jy môre gedood. Hoor nou wat doen sy. Michal het David toe deur die venster laat afsak en hy het weggegaan en gevlug en vrygekom. Daarop neem sy. Dis nou Michal, David se vrou. Dis nou die man op wie die gees van die Here vaardig word. Dis nou die man vir wie die Here 'n vrou in oog gehad het, maar ek dink dit was Michal. Dis nou die man van die huis, hoor nou wat sê. Daarop neem Michal die huisgod en lê dit op die bed. Nee. Michal, die vrou van Daal, het 'n huisgod gehad. Iets wat David nie van geweet het. David was 'n man. As jy die Here vloek, dan gaan haal hy die slingervel. Hy was lief vir God. Nederigheid pas by 'n kind van die Here, sê die woord van die Here. Hy was nederig. Hy het nie baie van homself gedink nie. Nou trou hy met hierdie vrou. Sy is die koning se dogter. Sy het staat. Daar's niks verkeerd.
iemand wat netjes en skoon leef nie, maar daar is iets verkeerd met hoogmoedigheid. Weet u waarom? Hoogmoedigheid was die eerste sonde. Het het in die hemel by God begin. Een dag, toe merk God, daar is iets in die hemel, daar is hoogmoed. En toe hy kyk, toe sit die hoogmoed in Satan se hart. En Satan het gedink, die Bybel sê, ek kan ook God wees. Sjoe, hoogmoed, ne? Hoogmoed was in haar lewe gewees, sy het 'n huisgod gehad. Wie was Dawid se God? Die God van Israel. Wie was Michael se God? 'N afgod, 'n huisgod. Daarop neem Michael die huisgod en leg dit op die bed neer. En sy sit die net van bokhare aan sy kop en bedek dit met 'n kombers. So het sy haar pa bedrieg. Dawid is by die venster uit en hy vlug vir sy lewe. Weet jy waarna toe gaan hy? Ek wil vir jou lees, dit is prachtig. 1 Samuel 19 van vers 19. Ek moet die regte plek kry. Intussen het Dawid gevlug en hy het vry geraak en hy gaan bly by Samuel, die profeet. Toe Dawid in moeilikheid kom, toe weet hy om by die Here te gaan aanklop. Wanneer jy in omstandighede kom, wanneer jy siek is, wanneer jy nie lekker voel nie, wanneer daar probleme en omstandighede in jou lewe is, dan moet jy na die Here toe kom. Die Here is altyd daar vir jou. Hy wag vir jou. Hy wil hê jy moet aan sy deur kom klop. En Dawid het gevlug en hy kom by Samuel. Hy gaan dadelik na Samuel toe. Die profeet Samuel. En hy het hom meegedeel, Dawid het vir hom vertel, alles wat koning Saul hom aangedoen het. En toe het Dawid by Samuel vertoef. En aan Saul is meegedeeling gesê, kyk, Dawid is daar by Samuel in Rama. Daarop stuur Saul boodskappers om Dawid te gaan haal. Maar toe die boodskappers daar kom, sien hulle 'n skare profete, wat besig was om te profeteer. Ek wil hê jy moet dit sien. Hier kom Saul se boodskappers nou aan om vir Dawid in hegtenis te neem, né? Maar hulle kon nie. Want in Rama, daar waar Samuel was, hierdie gees van die Here, hoor nou, as mense vir jou sê die gees van die Here was nie in die Ou Testament, dis 'n leuen, hoor. Die Heilige Gees het afgekom om hier by ons te vertoef na die dood van Jesus Christus in ons hart en ons lewens. Maar die Gees van God het nog altyd gemaak soos wat hy wil. Niemand sê vir die Here jy mag nie so maak. En op daai dag het die Gees van die Here oor Rama vaardig geword en die mense het rondgeloop en profeteer. Mense wat nie eers profete was nie. Dogters wat nie profetesse was nie. Maar, toe die boodskappers daar aankom, toe is Dawid en Samuel en die apostolies bezig om kerk te gaan. Toe is die gees van die Here oor die mens. Nou sê hulle, ons is mal hier op die aarde. Read your Bible, the Spirit of God, since the old times, came over us. As die gees van God, oor jou vaardig word, mense, is dit 'n heerlikheid wat jy aan verslaaf raak, wat jy nooit iewers anders kry. Dit bring vir my vrede, dit bring vir my krag, dit genees my, dit maak my vry. Wanneer ek bitter en ongelukkig was in my lewe, het dit my losgemaak. Dit het aan my vergifnis geskenk, toe ek nie kon vergewe nie. Dit het vry raking vir jou gebring, want dit is die gees van God. Toe hierdie boodskappers daar aankom, toe sien hulle wil nog vir Dawid in hegtenis neem, maar hier loop net mense rond te profeteer, en toe hulle so bietjie nader kom, hoor wat gebeur.
Maar toe hulle die skare profete sien profeteer, met Samuel as leier aan hulle hoof, het die gees van God ook oor hulle waardig gebond. There's an old saying, if you can't beat them, in a good sense, just join them. Want wanneer hierdie waters van hierdie evangelie geroer word, is dit heerlik, heerlik, heerlik in die teenwoordigheid van die Here. Weet jy hoe gaan dit eendag in die hemel wees? Daar waar die gees van God woon. Just think about wat een geluk en vrede en liefde is in die teenwoordigheid van God. Mense, hoe ons verstand. Dis ook om die Bijbel sê, dit wat eers in die hart van mens en die verstand opgekom het nie, het God bereid eendag vir jou wat om lief het. Toe hulle die boodskappers teruggaan en hulle het aan Saul meedeel, het hy ander boodskappers gestuur, maar hulle het ook geprofeteer. En Saul het die derde keer weer boodskappers gestuur, 3 maal stuur hy mense soen toe, maar hulle het ook geprofeteer. Daar waar Saul was en Rama was nie naby mekaar. Kom ek vir jy sê, die mense het lang kerk gehoor, dat Saul 3 keer mense heen en weer, hulle het konferensie gehad. En op die ou einde, toe Saul sy eie perd op en hy gaan self soen toe. Ek sal het nou maar gaan doen. Hoeveel man het jy aan jou kinders gesê, maar my pa het my gesê, as jy iets recht het noem, dan doen jy dit nou maar self. Het jy dit al gehoor? Ach, jylle dit toe nie gehoor nie, jylle lyf soos geen eiland. If I want to do something and I want it done properly, I'll have to do it myself. Dit is nie altyd recht nie. Maar Saul het dit nou gedoen, hy het die recht in eie handen geneem en hy het self gegaan. Die ouwens, hulle wil net, hulle is bang om David aan te raak. En die oomblik toe Saul in die teenwoordigheid van die Here inkom, toe dop die Here daai man op. Onthou dit, hy het 'n bose gees plan om gehad. Hy het kop en skouers bo die volk uitgestaan. Saul was 'n groot man. En die Here dop hom net daar om. Toe. En toe hulle kyk, toe loop Saul en profeteer net soos die ander. Loop en haai. Die Here weet hoe om jou hart te bereik. Net jammer, toe hy nou uit die teenwoordigheid van die Here uitkom, het hy weer sy verkeerde weer en paai gevolg. Ek wil met die praat verhoor en hiermee wil ek afsluit oor die verhouding tussen Michael en Daan. Gisteraand, toe ek in my onderbewussyn die Here met my praat oor die boodskap, toe kom die vraag in my hart op. En ek wil met die baie reg in praat verhoor as man, as vrou. En ek gaan jou vraag soos wat die gees van die Here tot my hart lê. Wat het jy in jou verhouding tot vandag wat nie noodwendig goed is vir jou lewensmaat, maar wat jy saamgebring het uit jou verlede? Makkeliker gestel, watter huisgod het jy in jou lewe nog? Vra die gees van die Here vanmôre vir jou as kind van die Here wat hier sit. Watter huisgod het jy nog? Die Here het dalk 'n skoon en 'n wonderlike lewe vir hierdie 2 mense beplan. Daar was liefde, sy was lief vir hom. Maar sy het nog steeds die huisgod gehou. Alhoewel sy voor haar dooie siel geweet het, hierdie man, as hy sy mond oopmaak, praat hy oor die koning van Israel, die Here, die God van in hemel en aarde, die gees van die Here is op hom. Ek kan nie die huisgod in die huis hê nie. Maar sy was liewer vir dit wat sy by haar gehad het, wat sy uit haar ouer huis gebring het. Hoeveel geaardhede het jy dalk in jou ouer huis gehad?
of ervaar, of etikette geleer, of dingen bij jou familie geleer, wat je nou in jou eie huwelik ingebring het, en jou levensmaat moet daaronder lei. Het Saul, sy dochter Michal en David, die vruchtevolle leven dalk op die ouwende gehad, wat God vir hulle beplan het. Misschien het die Heere dit so beplan, dat David op die troon zou sitten samen met hierdie vrou en sy sy. Was daar een dag geweest, toen David met haar gepraat het, dat die Heilige Geest toch maar vir haar probeer oortuig het. En toen sy dan haar hart verhard en neergekyk op David. Sy staan daar by die venster. Sy lig hom met die touw af. As jy bietjie verder lees, is daar een gedeelte waar Michal weer in die venster gestaan. Toe kom haar man voorbij, David. Hy het gedans om saam voor die ark van die Heer. Daar ark het soveel kracht gehad. As jy jou hand uitgelig het, en jy teen die ark geraak, het het gebeur daar, toe hulle die ark skuif, en in die osse struikel, en Godse geest aan die ark weer reg en opgetel het, toe raak een van die priesters aan die ark, en daar in elkaar gesak en nooit weer opgestaan. En hulle bring die ark in die stad in, en David uit blijdskap, die Heere is in ons midde, die ark van die Heere stel die teenwoordigheid van God in jou huwelik voor. Die Heilige Geest is dit wat jou huwelik aan elkaar houdt. Dis dit wat jou maak, dat jy vir God kan werk. En die Heere nie jou die levensmaat wat langs jou is. Kyk gou vir mekaar. Kyk jy vir jou levensmaat. En die Heere nie die maat vir jou gegee, zodat jylle saam een span kan wees om vir God te werk. Kan ek jy antwoord hoor? Amen. Ek wil jy met vandag verder gaan kraag. Geest van die Heer het my nie wakker gemaakt vir een miskien of vir een leenie. There's something you need to dig out today and get rid of it. Daar is God in jou verlede wat die Heer nie wil hee moet daar is. Ek voel die kracht in die salm van die Heilige Geest op my. Ga terug wat jy denk vanmorgen en die Heilige Geest sal jou ankla en jy verwyder. Take it away. Zodat jy een vruchtevolle leven kan lei saam met God. Mami speel. Satan het geweet, as ek hierdie man kan kortweek, as ek hom kan inhinder. Toe David so om die hoek gedans kom, toe staan sy weer in die venster en sy lach vir hom. Sy spot met hom. Soos wat jy dit lees, het sy hemd afgeval, of sy boorkleed, nie sy onderkleed nie. Omdat hy gedaans het voor die Heer. Hy was 'n koning, maar toch was hy nie skaam om sy voete te lig en te dans voor God. Wat verhinder jou? Wat verhinder jou as mens om jouself te verheerlik voor God? Is het mense? Is het tradities? Kerke wat mense gestig het? Of was daar een dag toe die koning van Israel, wat weer die koning gaan wees in Jerusalem, gedans het voor God, omdat die Heilige Geest vir hom was? And they want to crucify you because you praise God. Dien liefers die Heere met alles wat in jou is. Met jou hande, met jou voete, met jou hele hart. As papie vir jou nuwe voertuig gee, spring jy op.
het jou gesien het bly sy kind, as hy iets ontvang wat hy werkelijk wou gehad. Het klink of hulle judel en hulle draai so die ronde. I'll tell you what, God knows when you're happy to serve him and when you're not. Don't let anyone stop you. Don't let your past stop you. Serve God the way he's supposed to be served. En hy dans oor die ark van die Heer. Die vrouens speel op die tamboerijne. En die gees van die Heer beweeg in Jerusalem in. Waar sy staan by die venster. Waar hart vir hart. Sy kleed het met ongeluk afgeval. Daai aand, toe kruisig sy om en sy sê, ek ken jou. Jy wou jouself net ontbloot het voor die vrouwe van die stad. En daai aand, toe vat hulle die mes en David sny homself van haar af. Hy sê, voor my God, sal ek my verheerlik, sal ek op eerste plaas met alles wat in my is. En daai aand, toe cement David homself as die koning in die nuwe Jerusalem vir ewig. When you meet him, you shall see a king that's humble of heart. Hoeveel maal sê die woord van die Heere nie, ek het een man gevind so na my hart. Sê die Heere Jezus nie, ek is nederig van hart en sagmoedig van geest. Don't let people, don't let your own pride, not even me, no one, deprive you from the way you want to serve God. Maar ook nie jou traditie. Selfs nie dit, wat jy by jou ma en jou pa geleer het, as dit nie volgens die wil van God is nie, dan neem jy selfs dit uit jou lewe uit vandag. As dit jou verhinder om jouself voorwaardelik aan God te gee, dan is dit jou huisgod. Dan is dit jou struikelblok. Ek moet nou as kind. Ek kon nie voor in te loop, wat hulle vir my moet bid nie, ek was te skam. En ek het altyd gesê vir die Heer, die dag as hy my ontmoet, dan moet dit echt wees. Een dag stap ek daar op die berg. Alleen. Alleen. Sonder mense. En die Heere God het my daar die dag ontmoet. Hy het my gevul met sy gees. Sodat ek ook daar tussen die klippe voor die Heere gedans het. Nie daar waar mense my sien. Maar ek het ontvang by die Heere oprecht en ek. Jy kan ook nie uit jouself iets doen. Jy kan nie dans en spring of jou hande vir die koning waar of blydskap in jou lewe het. Het begin alles by blydskap wanneer die Heere jou vry maak. Wanneer die Heere jou losmaak van jou verlede. Wanneer jy vrykom van dit wat jou jaag. Wanneer jy die huisgod gaan begrawe. Die strydbuil gaan begrawe. Ophou om vir jou lewensmaat te herhinder aan die verlede. Ja, maar jou ma het so en so en so gemaak. Jou pa het so en so en so gemaak. Ag, weet jy, baie ou mense is nie meer hier nie. Maar hulle het meer mag vandag op hulle kinders. As wat oor die lewendig was. Kan ek een amen kry? Amen. God put you and your wife together to serve him, to be a formidable force in this assembly. Die Heer het vir jou een rooskleurige toekomst in hom. Want wat God saamgevoeg het, mag geen mens skei nie. Maar Satan was daar en hy David se huwelik beïnvloed.
jare daarna, toe Abigail na hom aangestap kom, toe gee die Here vir hom 'n vrou wat haar sout werd is. Ja, jare daarna. Miskien was hy net 'n bietjie langer vir haar gewag het. Ons weet nie hoe die Here dit beplan het nie, ons sal nooit weet nie. Maar vandag is jou kans. Ek wil hê jy moet huis toe gaan. En jy moet onthou dat God se Gees ken jou hart. En hy wil hê dat jy aan jou huwelik moet werk. Hulle praat van ingebore geaardhede wat nooit kan verander nie. Dis 'n leeu. Die Here verander 'n mens. Jesus verander 'n mens. My oupa, my tong, my mamie, is 'n pa. Hy het nooit nodig gehad om drankies self te koop nie. Want hy was so 'n goeie en vernuftige banjo speler en sanger, dat hy baie op die tafels en op die kroeg gedans, en dan gooi hulle die dop. En hy word lekker dronk, en dan kom hy daar by die huis, en dan my ouma die deur gesluit, dan klop hy by die agterdeur. Mama, laat my in. As jy so wil wees, dan kan jy maar buite op die maatjie slaap. Maar hy was 'n gentleman. Ek het hom gesien tot voor sy dood, dat hy altyd vir my ouma die deur oopmaak. Hy het nooit aan haar geraak nie, nooit sy hande vir haar gelig nie. Hy het maar net iets in sy lewe gehad. Hy was die jongste van 5 broers, was die 7. Jongste broer, dan gooi hulle hom in die kroeg in tussen die manne. Hy kon 'n appel swaai, hy kon baie goed beklei hou. Dan moet hy beklei vir sport, want sy ou boetse wil hom sien beklei. Die dag toe hy my ouma ontmoet, wat die Here vir hom bestem het, toe besluit hulle ons gaan die Here dien. Toe wil al twee families hulle onterf. Die prys wat jy betaal, maar betaal daai prys, begrawe daai huisgod, begrawe daai verlede. Daar iets wat jy saam met jou dra, wat jou lewensmaat in elk geval so irriteer. Get rid of it. And you probably will get more than you bargained for when you get home. Die Here se liefde is môre hier. En hy praat met jou, sê my kind, daar's iets wat hy uit jou uit wil trek vanmôre. Kom hier agter. Die Heilige Gees praat met jou. Hy wil hê jy moet iets uit jou lewe uittrek vanmôre sodat dit vir jou lewensmaat langs jou meer makliker kan wees. Want dit wat hy uit jou lewe uit wil hê, sit al jare daar, soos kougom in 'n wolk kom weg. Maar deur sy Gees vanmôre bring hy ook die oplossing saam met die probleem. Ek gaan nie vra om jou hand te lig nie. Dis baie, hoekom baie mense nie na my gemeente toe kom nie, want ek is reg hê. Want weet jy wat, dit ek vanmôre preek vir myself. Ek weet daar sit my vrou, en sy dit nie elke dag maklik onder my. Ek weet, maar ek het 'n erkentlik hart, en 'n verslaag gees, om te besef, weet jy, wanneer die Heilige Gees in die woord van God met my praat, dan sê ek ja en amen, Here, en ek besef en ek gaan krap in my eie geraamtekas, totdat ek daar kry wat my terughou, want ek weet, die Here het vir my iets groots in stoor. Die Here het vir jou iets groots in stoor. Die Here het vir jou kinders iets groots in stoor. En jare daarna, toe Dawid se seun nog op die troon sit, toe besef hy my pa was eintlik reg. Baie van die se kinders kan nog eendag dalk vir die Here werk. Make that sacrifice. Make that today. Daar is een stukkie van de mensen verlede wat je niet makkelijk wil laat varen. Ik heb hier nog iets gezegd, ik ga het nu. Toen ik met drie klaar schrijf, kan ik nog zo'n beetje gezels of is het te lang vermoord. Toen beplan ik in mijn pijl, Koos Smit, ons gaan nou in Lucia toe. En
En hy het so'n ou wit Land Cruiser gehad, hy is 70 modelle. En hy was een beetje warm gemaakt, hy het lekker gejaagd aan die cruiser. Maar nou het ons geld nodig vir dop en chop. Ek kon maar net my male gaan vragen. Ek dink hulle is vir my gegeet, maar mens is ons simpel. En op daai stadium was die plaas nog nie toegespan nie, nog net leidraad. En dan besluit ek in Koos, ons gaan bokke skiet en dit verkoop en dan drank daarmee koop. En ons het gedoen hoe, ach, ons hoef die eerste gesoek het nie man, die koerebol stap sonder daar die leidraad in. David moet nie vir Michael gesoek nie, sy was sommer net daar. Dwaas, klap die skoot, ek moes hom nooit raak, het was so ver gewees. Het is die verste bom wat ek in my lewe raak geskiet het. Maar ek dink die duivel het daai patroon gemanoeuvreer, dat hy koeroe skiet en hy net daar val. Daar is my sonde nou gedaan. Ek dink het was R1000, ek kan nie eens onthou nie. 30 stukkie silwer. Wat betaal jy, partymaal? Karige bedrag hier. Weet jy hoeveel jare? Hy was 18 gewees, ne? Wanneer was ons by Engelsbak? In 2008, 2009? 2009. In 2009. Van 1996 af. Wie is goed met wiskunde tot 2009? Loop ek met die geheim in my hart. Een dag hierbo in Perth, toe werk die geest van die Here, en Angus Bakken is daar. En ons getou vader en seensdag, en Hansie kyk my so, en hy sien ek gaan my pa vertel, en hy maak my so. My ma het altyd vir my gesê, as jy vir jou pa sê, gaan jou pa jou onerf. Laas sê ek maar my pa. Maar gelukkig was die Here ook daar, hy het hom lekker sag gemaak daai dag. En ek vertel vir oupa, ek het een van sy bokke gesien. En hy maak 'n grap, hy sê, ag, was dit net een geweest. Die vergifnis. Moet nie met iets in jou hart loop wat jou terughou. It's just not worth it, hey. It's just not worth it. As jy moet regmaak met jou lewensmaat as jy by die huis kom. Oor die buffel wat jy was. Of vrou, as jy moet regmaak met jou lewensmaat, as jy soos Michael was, wat jou man tot vandag toe teruggehou het, dan dop jy daai hele situasie op. En jy gee aan die duivel geen plek nie. Geen plek. En jy klee hom uit. En ek dink dis wat die Here wil hê. Hy wil hê dat ons sterk moet word onder mekaar, so dat ons sterk kan wees in ons gemeente daarby. Die Here seën sy woord, seën sy woord vandag aan u lewe. Kan u saam met my staan asseblief? Ek wil net vir ons 'n gebed. Here, baie dankie dat ons vanmôre die antwoorde kan wees van die woord. Die woord van die Here is 'n tweesnydende swaard en hy sny al kante toe. Verder is die gees van die Here die swaard wat sny tussen gebeentes en brug. Hy krap uit en hy vind dit, en hy kry die kanker, en hy sny dit uit. Dankie Here, dat u swaard in ons lewens aktief kan wees. Dankie Here, dat u ons losmaak vandag. Dankie Here, dat dit wat u wil uithê uit ons lewe uit vandag, uitgesny sal word, deur die Heilige Gees. Ek herinner myself vandag, terwyl ek hier staan, hierdie prachtige dag in Bandery, dat die woord van die Here sê, Jesus sê, word jy heilig, want ek is heilig. En die woord van die Here sê, sonder heiligmaking sal geen man of vrou God sien. Daarom is ons hoor hier, om onsself
heiligmaking aan te kleef en het te beoefen. Om te sê, Heere, kom hier nou voorbij. Terwijl ik stilstaan hier. Met die zwaard van die geest, die woord. Die woord wat uitgaan en nie ledig sal terugkeer nie. En snij in ons harte ou tradities uit. Snij in ons harte ou geaardhede uit. Heere, snij daar onvergifnis en daar kla en daar manie. Snij al daar goed uit. Dan gaan ons gezond worden. Dan gaan die Heere ons heel maak. Dan gaan ons lichaam ook gezond worden. Want aag die ou vijand, hy laai al die zwaar pakjes op ons skouers. Want dankie dat ons so hore kan bid en sê, Heere, ek weet, die Heere sê, geef maar jou laste vir my, want my las is lig. Ek het vir jou gesterf aan die kruis, zodat jy vry kan wees in Jesus naam. In Jesus naam, sê ons vir die dankie daarvoor. Amen. En amen, Heere, seën sy woord.